weet nie, het freak my helemaal uit. Okay, is hier net, wie is hier van die B-klas? Net Bian? Ja, okay. Nee, doggies, julle het dalk nie die boodskap nie. Alright, ons het, Bian, sê gou vir my, of Chantal, tot by watse vraag het ons gemerk som julle? Vraag 3, ons moet nog 6, 7, 10 en 12. Okay, A-klas, bear with me, ek gaan net gou 6, 7 en 10 saam met hulle merk. Okay, ek gaan nou, kan ek hulle klaarmaak en dan die werk verduidelik van of nee, wag, vra my dan eers van vandag se werk is nie so rof nie. Ha? Okay, vraag 6, shush. So, het julle agtergekom met die belangrikste deel omtrent by hierdie by die aard van die wortel is om te weet of vra hulle vir jou van 'n uitdrukking of vra hulle vir jou vir 'n vergelyking. Dis amper die moeilikste om te bepaal. En dan as jy dit bepaal het, dan weet jy, okay, jy vervang in en jy vereenvoudig of jy vervang in en jy los op. Die vereenvoudiging is nou maar redelik klein, niks niets nie. Reg, so nommer 6 het hulle ook gesê toon aan. So jy moes geweet het dis 'n uitdrukking waarop jy gaan kom. Daar is jou 3 terme. Ek het hom net gaan alles in standaard vorm kry. So as ek hier kyk is R plus 1A, 4 is B en 1 min R is C. So ek vervang hom daarso in. Ek het nou met die Engelse klas op toe wys ek vir hulle net daai R plus 1 kon jy geskryf het as 1 plus R ook. Dit maak nie saak nie. Okay? Maar dan wou ek gehad het jy moet raak sien. Right, so wat jy daar kon raak gesien het is dat dit die verskil van twee vierkante se hakkies is, want die hakkies lyk dieselfde maar die tekens verskil. En dan as mens hulle maal, dan sê jy 1 kwadraat minus R kwadraat. Okay, maar as jy dit nie kon raak sien nie, dan maal jy hom uit. Dan gaan hy so lyk, 1 maal of R maal 1 is R maal minus R is minus R kwadraat, 1 maal 1 is 1 maal R minus R is minus R, en dan kan jy raai R mekaar uit en dan eindig jy in elk geval met dit op. Maar jy moet net onthou, jy moet eers die hakkies met mekaar maal voordat jy die 4 gaan inmaal. En dan maal jy die 4 in, as ek het daai 4 daar net nie geskryf nie, en dan eindig jy op met 12 plus 4R kwadraat. Nou, as jy ietsie kwadreer raak, het ons positief. Nee. So as ek 'n positiewe getal het, whatever dit ook al is, en ek maal dit met 4, gaan dit, hy kan mos nie negatief word, hy bly positief. En dan plus ek nog 12 bly, dan, hy word net al hoe meer groter positief. So daarom het ek bewys, hy gaan altyd positief wees. En daarom gaan hy altyd reëel wees vir alle waardes van R. Reg. Rational, ongelyk, wat het daai ene. Kyk, jy kan nie bewys dat hy rasionaal gaan wees vir alle waardes nie. Rasionaal beteken hy gaan altyd 'n volkomme vierkant wees. So sê net maar hierdie is 2 kwadraat, dan word hy 4, 4 maal 4 is 16, dis nog steeds, dis nog rasionaal, maar sodra jy 12 by plus, dan word hy 28, dan is hy nie meer rasionaal. Beantwoord eerder net die vraag. Ja, dan sê jy, dis reëel.
So, beantwoord net dit wat hulle vir jou vra. Ek's net bang jy interpreteer hom so klein bietjie verkeerd en dan gaan jy daar punte verloor wat onnodig is. OK, vraag 7. Vraag 7 het gesê vir watter waardes. So dit moet vir jou sê vergelyking, vergelyking, vergelyking. Ek kry delta. Ek het vir die A-klas ook gesê, ek het hom net een keer gaan uitwerk. Ek het net gesê 25 plus 4k, ek het hom vereenvoudig. En by die A het hulle gevra, jy moet vir watter waardes gaan hy altyd gelyk wees. So toe sê ek delta gelyk aan 0, want gelyk beteken gelyk aan 0. En toe los ek op hom op, k gelyk aan minus 25 op 4. OK, Bian, jy is nou deel van die klas vir wie ek die merk, so ek sien nie jy merk nie. B was presies so dieselfde vergelyking, maar hy het gevra jy vir watter waardes gaan hy altyd reëel wees. So hierso is hy B, altyd reëel. Reëel is altyd positief. Positiefse wiskundige teken is groter of gelyk aan 0. En dan doen ek presies dieselfde ding en ek kom by minus 25 op 4 uit. En dan C was nie reëel. Nou die teken in wiskunde wat negatief beteken is kleiner as 0. Presies dieselfde som, dis net jou tekentjie wat se rigting verander of verskil. Dan baie belangrik onthou, as jy deel of maal met 'n negatief, met ander woorde as daai koëffisiënt van k van jou veranderlike 'n minus het en jy deel of maal met daai minusgetal, dan ruil jou teken om. Nie as 'n term onderdeur gaan nie, as jy daai getal voor die veranderlike losskeer van hom en hy's 'n negatief, dan gaan die teken verander. OK, is julle reg? 10. Daar was jou 3 term. Ek het net hierso baie mooi vir julle geskryf wat is A, B en C. Hy was so 'n bietjie weggesteek. So A is 1, B is 2k plus 4. Alles wat voor X staan. En C is 9k. Hulle het by 10 vir jou gesê vir watter waardes sal die wortels gelyk wees. So ek weet ek moet delta kry, ek moet hom gelyk stel aan 0. Want dis wat gelyk beteken. So ek vervang net nou in. Onthou as jy 'n hakkie kwadreer is die eerste een kwadraat, die eerste een maal die tweede een maal 2 en dan die tweede een kwadraat. Minus 4 maal 9k is minus 36k. Kry alles aan een kant, dan kry jy twee antwoorde, baie maklike faktorisering sommetjie, k is 1 en k is 4. Daar was geen beperking voor die tyd gegee wat sê hy mag nie dit of dat wees nie, hy kon enigiets gewees het. Is julle reg? Ja. OK, en dan kom ons by 12. 12 het ek met julle oor gepraat, daar was die 3 term. Toe het hulle vir jou gesê, bereken die waardes van m as die vergelyking en dan sê A, 1 wortel met 'n waarde van minus 2. Toe het ek vir julle gesê, onthou 'n wortel is die x se antwoord. So al wat jy hoef te gedoen het is jy moet in daai 3 term in die plek van x minus 2 gaan sit het. En dit gooi ons nogals, want ons is nou die heeltyd net besig met A, B en C by aard van die wortels en nou skielik moet ons in x gaan invervang. So onthou, as hulle praat van die wortel is dit, dan sê hulle vir jou x is dit. En dan kan jy hom net in x se plek sit en dan het jy gekry m is ook minus 2. By B gaan ons nou weer na die aard van die wortels. Nou weet ons nie wat die wortels is nie. Hulle sê wat gaan dit wees as wat die waardes van m as ons gelyke wortels het. So ons gaan in delta in vervang en ons gaan hom gelyk stel aan 0 want gelyke wortels beteken gelyk aan 0. Wat die 9 oor is minus 9 gedeel deur minus 20, m is 9 op 20. As m 9 op 20 is, dan gaan hy gelyke wortels hê. Right, en het julle gesien by C het dit toe nou gebeur waar jy die tekentjie moes omdraai. Want hulle vra reël, so reël is groter of gelyk aan 0. Daar is 'n teken, die 9 gaan oor, hy word minus 9 en dan gaan jou minus 20 ook deel. So daar deel ek nou met 'n minusgetal en dan ruil jou tekentjie op. Het julle hom onthou? Kylen, waar is jou bril? Ek sien. En as jy klaar is, kan jy 'n lyn trek en skryf jy daai opskrif, gelyktydige vergelyking. Daar word dit. Waar twee grafieke sny of gelyk is aan mekaar. Dis wat dit beteken as jy gelyktydige vergelyking het.
belangrike ding wat jy altyd moet onthou. As jy een onbekende het, dan het jy net een vergelyking nodig. So byvoorbeeld hierso, by al hierdie somme waar ons vergelykings gehad het, sien jy, daar is net een onbekende, dis net M, of net R, of net K. Een onbekende, een vergelyking. As 'n mens twee onbekendes het, dan moet 'n mens twee vergelykings hê om al twee te kan oplos, of om enigiemand van hulle te kan oplos. As jy 3 onbekendes het, moet jy 3 vergelykings hê, en so kan ons aanhou. 4 onbekendes, 4 vergelykings, 5, net so. Reg. Nou wat gebeur by gelyktydige vergelykings is ons gaan 2 onbekendes hê, en daar is so 'n vraag in elke liewe vraestel, en hy tel 6 of 7 punte, elke keer. En daar is niks snaaks nie, hulle vra hom nie anderste nie, dis net ander getalletjies. Die van julle wat ou vraestelle uitgewerk het vir die eksponente toets, sou dalk hierdie genoutes hê, dis gewoonlik vraag 1.2. Hy was by almal. Right, en hy is elke keer dieselfde manier gevra. Julle het gelyktydige vergelykings verlede jaar gedoen, maar in graad 10 het julle net met lineêre vergelykings gewerk. Met ander woorde, jy het net 'n X en 'n Y in jou vergelyking gehad. Hierdie jaar gaan daar nog steeds net 'n X en 'n Y in die vergelykings wees, maar onthou julle, ek het vir julle al gesê waaroor gaan graad 11 wiskunde? Dit gaan oor kwadratiese vergelykings. Right. So nou gaan dit nie net 'n X en 'n Y wees, net gaan 'n X kwadraat en 'n Y wees, of 'n Y kwadraat en 'n X wees. Daar gaan 'n kwadraat in wees. Wat beteken jy gaan 2 X antwoorde kry en jy gaan 2 Y antwoorde kry. En dis hoekom hy so lekker baie punte tel. Reg. So die enigste ding wat jy hier moet onthou, is moet hom nie onderskat nie. Hy tel 7 punte. Dit beteken minstens 7 minute wat jy spandeer aan daai som. Moenie foute maak met inmaal en uitmaal nie. Dan gaan jy nou wys waar ek die voorbeelde uitgewerk het. Toe het ek ook gerush, dat ek hele ding oor dood gekrap het. Want hy het nie uitgewerk nie, want ek het iewers 'n fout gemaak. Ander ding wat ek vir jou wil sê, die kans dat jy by hierdie gelyktydige vergelykings gogga antwoorde gaan kry, is baie onwaarskynlik. Jy gaan 'n rasionale antwoord kry. Met ander woorde, hy kan 'n breek wees, 7 op 2, 11 op 3, whatever, maar dit gaan nie 'n irrasionale getal wees nie. So dit gaan nie een wees waar jy die formule sou moes gebruik nie. Jy mag die formule gebruik, dis 100%, maar dit gaan nie so uitwerk dat jy hom moet gebruik. Okay. So as jy by 'n irrasionale getal uitkom, gaan kyk maar net daar. Kyk, dit kan gebeur. So moenie sê ek het gesê dit gaan nooit gebeur. Dit kan gebeur, maar dit is baie onwaarskynlik. Hulle gaan nie hierso toets of jy die formule kan gebruik. Hulle gaan hom op 'n ander plek toets. Okay. Right. Voorbeeld 1 is 'n graad 10 voorbeeldjie. Jy hoef hom eintlik nie eens neer te skryf nie. Ek gaan net vinnig deur hom gaan. So jy gaan ook glad nie so een kry net saam nie, hoor. Hulle gee vir jou 2 vergelykings, soos jy kan sien, daar's net 'n X en 'n Y en daar's 'n X en 'n Y. Toe het julle in graad 10 verskillende metodes gehad. Ons het die eliminasie metode gehad en ons het die substitusie metode gehad. In graad 11 gaan ons nie regtig eliminasie gebruik nie. Okay, omdat jou een X 'n X gaan wees en jou ander X 'n X kwadraat gaan wees, hy gaan nie uitwerk nie. Hy gaan uitwerk, maar hy gaan baie langer en moeiliker wees. So ons gaan net substitusie gebruik. So wat ek nou hier gedoen het, is ek het hierdie tweede vergelyking gaan verander, sodat een van my veranderlikes alleen moet wees, en in hierdie geval was dit nou X wat ek alleen gekry het. So dit beteken, oralste in die ander vergelyking waar X staan, gaan ek X uithaal en hom replace met wat ek daarso het. So kan jy sien, as ek hom nou daarin vervang, het hierdie vergelyking net eie in. En as ek een vergelyking het en daar is een onbekende, dan kan ek hom oplos. So ek maal net in, kry die eie aan die een kant, kry die getalle aan die ander kant, en ek kry y se waarde as -2. Super maklik. En dan vat ek die antwoord van y en ek sit hom gewoonlik in daai een wat ek verander het, sit hom in die plek van y en dan kry ek x se antwoord is 2 en dan was ek klaar. Regtig nou nie vreeslik moeilik nie. Nee. OK, kan ons na graad 11 ene toe gaan.
So dis nou eintlik eers jou voorbeeld 1. En dis nie dat dit moeiliker is nie. Doen dit net rustig en stadig. Skoon blaai. Right, skryf my voorbeeld. Nou, myne is nou voorbeeld 2, jy kan maar net skryf voorbeeld 1. Okay, so sien jy die enigste ding wat anders is daai ene. X kwadraat. Ons plan en ons metode gaan nog steeds presies dieselfde bly. Ons gaan of die X of die Y probeer alleen kry. Nou in hierdie ene sal dit baie moeilik wees om 'n X of 'n Y alleen te kry. Hy gaan breuke waarskynlik hê of dalk ewen 'n wortel something. Onthou net dit help jy kry net daai X alleen en daar's nog 'n klomp ander X'e nie. Jy moet al die X moet heeltemal eenkant wees. OK. So in hierdie ene, jy kan nou kies, dis regtig jou keuse of jy X alleen wil kry en of jy Y alleen wil kry. Ek het gekies om Y alleen te kry want as ek X alleen gaan kry, gaan ek 'n breek kry. Wat fyn is as jy 'n breek kry, dan gaan jy net in 'n volgende stap al die noemers of almal met jou noemer maal, dan is jou breek weg. Dit gaan partykeer gebeur dat jy dit nie anders kan doen. Weet julle hoe om 'n breek ontstaan te raak, Jan? Hoe? Nee. Jy maal elke term met die noemer. Jo, okay. Maar solank ek en jy dan net op dieselfde page is, dan praat ons verskillende tale. Okay, elke term maal jy met die noemer. Daar waar die noemer is, gaan hy uitkanselleer. Daar waar die noemer nie is nie, gaan jy hom dan nou inmaal. Hy word 'n koëffisiënt. Nee, onthou julle so iets. Okay. So wat ek nou met hierdie een gaan doen is ek gaan daai y nie meer skryf. Ek gaan hom vervang met 2x minus 1. Okay, en dan as ek hom daarin vervang het, sien jy, dan gaan ek 'n vergelyking hê net met x'e. En dis wat ek in die volgende stap gedoen het. Nou, ek wil net daarbo hom vir jou skryf. Jy kon hom ook geskryf het minus x 2x minus 1. Dit beteken dieselfde as daai. Okay. So wat ook al vir jou die maklikste is om daar te doen. Janai, verstaan jy wat ek bedoel? Kom met dieselfde. So ek het net die x vooraan geskryf want dit is 'n maal. Dis minus maal hakkie maal x. So jy kan net sê minus maal x maal hakkie want met maal is dit mos die kommutatiewe wet. Hy kan maar omruil. Ek nou wees nou regtig eerlik, dit is regtig nou nie baie moeilik nie nou nie, né? Ons gaan nou net die exa uitsort. Ons gaan al die malery uit die hakies van ons raak. So jy moet net kop hou dat wanneer daar 'n minus ingemaal word, dat jy die minus met al jou terme maal. Dis net jou bewerkings waar jy moet kop hou hierso. Daar's nie 'n triek nie. Dis dit. So jy maal hom net, ek die minus x maal met 2x is minus 2x kwadraat. Minus x maal met minus 1 word plus x. Die res het net so gebly. Baie straightforward, niks snaaks. En dan weet julle mos as jy 'n vergelyking het en ons 'n x kwadraat in, dan probeer ons alles aan een kant kry en hom gelyk staan 0. En dis toe wat ek gedoen het, ek kry minus x kwadraat minus 2x plus 3. Nou hy lyk nou amper soos 'n kwadratiese 3 term wat ek kan faktoriseer. Ek hou nie van die minus vir die x kwadraat nie, so ek het elke term gemaal met 'n minus, dat die minus weg is, so almal se teken verander net. En dan faktore van 3 wat vir my 2 gaan gee, as ek hulle minus, is 3 minus 1, baie maklik, dan kry ek my 2 antwoorde. En dis rarig dit, julle. Nee, ons gaan nou nog net een stapie hê, maar ek bedoel nou dis die groot werk. Dit was dit. Al wat ons nou nog moet begin bereken is ons moet y se waardes ook bereken. So ons gaan net daai x waardes in daai vergelykingkie invervang en dan kry jy 2 y waardes. Y is minus 7 en y is 1. En dit is die einde van die som. Jy moet dit dan altyd soos 1
'n lineêre een sonder 'n x, een sonder 'n kwadraat en dan 'n kwadratiese een. Ja. Dit kan ook gebeur, jy gaan sien in kom ek wys jou visueel wat hier gebeur. Hierdie is visueel 'n parabool en 'n reguit lyn wat mekaar sny. Kyk. Jy kan 'n parabool en 'n parabool kry wat mekaar sny. Hy gaan ook vir jou twee antwoorde gee, maar dit gaan nie by hierdie vraag inkom nie. Dis onwaarskynlik dat dit self by funksies gaan inkom, maar ek wil hê jy moet dit sien. As jy 'n hiperbool het en 'n reguit lyn, kan hy of glad nie sny nie. Nee? Of hy kan op een plek sny. Wat is een plek? Of kom ons sê eers wat gaan jou antwoord wees as hy glad nie sny nie? Jy gaan 'n negatiewe wortel kry in delta as jy hom met delta sou gedoen het. So om een keer sny, dan sê jy 0 vir delta gekry het. So jy so twee hakies van dieselfde antwoord gekry. As hy so geloop het, sny hom twee keer, so jy twee hakies gekry het. Nie by hierdie nie. Nie by hierdie. By funksies kan hulle vir jou vra daaroor, maar jy gaan die skets hê. Nee, ag dit is eintlik 'n half 'n simpel vraag om te vra, want of jy gaan dit daar's nie 'n bewerking om te doen nie. Verstaan jy? So hulle kan hom dalk iewers by funksies inbring, maar hulle gaan hom nie hierso vra nie, want hoeveel punte gaan jy nou vir dit gee om te kan sê o, hy kan nie uitwerk nie. So as jy nou baie kinders gebruik die formule hierso om x se waarde te bereken wat 100% reg is. As jy die formule gebruik en hy kom by 'n math error uit, beloof ek jou jy het 'n fout gemaak. OK, gaan terug, gaan kyk by jou tekens, iewers het daar 'n foutjie. Kyk na jou punte toekenning ook. Miskien gee hulle vir jou gelyktydige vergelyking en hy tel 3 punte. Dalk werk hy dan nie uit nie. Dalk moet hy dan nie reëel wees. Maar jy kan in al die vraestelle gaan kyk, hulle tel 6 of 7 punte. Wat sê jy? Ja, maar hy kan bietjie meer maal en goeters in hê wat hom moeiliker maak. Kyk, sien julle daar, ek wil net vir julle wys. Dis voorbeeld 3. OK. Nie worry nie, ek het hom oorgedoen ook, maar sien julle wat ek bedoel? Hoe maklik maak jy 'n fout? Want ek het daar gekom by 4y² minus 17y plus 22 en toe sê ek soos there's no way. Daar was nie 'n manier wat hierdie my 3 term gaan wees nie, ek het iewers 'n fout gemaak. OK. So jy moet kan weet Daai. Ek wou sonder die formule gefaktoriseer het. Ek haat dit om die formule te faktoriseer. OK, jy kan vir my skryf voorbeeld 2 dan nou of 3, hoe jy hom ook al skryf. En ek gaan vir jou vertel hoekom ek hier 'n fout gemaak het en dis amper waar dit die moeilikste is. So gebruik 10 sekondes by hierdie somme om net so klein bietjie beplanning te doen. OK. Nou hoekom ek dit sê? Ek het ingespring in hierdie som. Ek het x alleen gaan kry. Wat ek dink baie van julle sou gedoen het, né? Right? Ek het nie beplan nie, ek het net go. So ek het minus 2y plus 3 gehad wat ek moes invervang. Nou kom ek wys jou gou waar moes ek hom dan nou in vervang het. So ek moes hom daar in vervang het. So ek moes die minus 3 gemaal het met minus 2y plus 3 wat nog okay is. En dan moes ek hom nou daar gekwadreer het. Minus 2y plus 3. It's doable. Moet my nie verkeerd verstaan nie, maar die kanse dat jy 'n fout kan maak. Hoe meer bewerkings jy het, hoe makliker kan jy 'n fout maak. Nou kyk gou na hierdie situasie, hoe ek hom nou die tweede keer omgedoen het. Het ek y alleen gaan kry. OK? Dan lyk hy so. Dan kan ek daai 3 terme in die plek van y vervang en ek moet net 2 inmaak. Sien julle die verskil in 'n keuse wat ek gemaak het, hoe ek die som vir myself moeiliker gemaak het en hoe hy makliker kan wees. En dit kan baie keer gebeur. Met hierdie gelyktydige vergelyking is daar baie keer 3-4 maniere wat jy by die regte antwoord kan uitkom. Maar almal is nie ewe maklik of ewe moeilik nie. So spandeer die tyd om 'n goeie keuse te maak. Reg, as ek hom dan nou in vervang in die plek van y. Sien jy nou is y weg. Nou het ek net x'e.
En dis mos daarom nou super maklik om te kan sê 2 maal x kwadraat, 2 maal 3x, 2 maal 6. Ek verkies dit nie vir my onthaalwe nie. Jy moet dit verkies vir jou onthaalwe. Want in alles, hoe minder bewerkings jy het, hoe minder geleenthede is daar om foute te maak. Okay. Nou, ek sal vir jou die doodgekrapte een afneem, maar gaan soek jy vir my waar ek my fout gemaak. Okay. Want daar is so baie goedjies wat ek daar moes doen, dat jy hier moet kyk, het ek hier nou 'n fout gemaak, het ek nou daar 'n fout gemaak. Waar hierso, as jy nou agterkom jou 3 term werk nie lekker uit nie, jy kon net daar 'n fout gemaak het, regtig. Kyk, daar is my 3 term 2x kwadraat plus 7x plus 9 en dan is julle almal gewoonlik formule, want daar is 'n koëffisiënt. Onthou daar is 'n priemgetal. Moenie tyd mors met die formule as dit nie nodig is nie. Daar is 'n priemgetal, so dit kan net 2x of en x wees in jou hakkies. So dis net met 9 wat jy moet jol om 7 te kry. En 9 kan net 9 of 1 en 3 wees. So, maar as jy die formule gebruik, is dit heeltemal reg. Dit vat net vir my partytjie baie van julle tyd. Maar dan kry jy nou daai twee antwoorde. X is 9 op 2 en x is gelyk aan minus 1. So reg. Het ek my teken nie verkeerd geskryf? Dink so. Ja, oké. Mag dit gaan? x kwadraat. Ja, daai, ekskuus, daai moet 'n minus wees. Jammer. En daai moet ook 'n minus wees. Ekskuus. Sien waar het ek nou hierso? Die is minus 2. Waar het ek nou my sien julle? Sien. Ek het iewers die som daai ene is reg. Okay. Dis hierso. Nee man. Kom ons doen hom weer. Ons doen nou, ek sal hom nou vir die derde keer vandag doen. Laat ek net kyk of ek hom reg afgeskryf het. Okay, vergelyking 1. X plus 2y minus 3. Julle stem saam ek's daar reg. Ek het hom verkeerd afgeskryf. Sorry. Okay, so al wat nou eintlik net gebeur is hierdie ene lyk nou net anders. En dan is dit x plus 2y hakkie minus x kwadraat plus 3x plus 6 minus 3 gelyk aan 0. Check julle myne nog op? Ai. Okay, dan is dit x minus 2x kwadraat plus 6x plus wat? Plus 12 minus 3 gelyk aan 0. En dan is dit minus 2x kwadraat. Right? En dan plus 7x en dan plus 9 gelyk aan 0. Yehey! At last. So dan is dit 2x en 9 en 1
en dis minus 9 plus 1 en x is gelyk aan 9 op 2 en x is gelyk aan 1 en dan gaan ek vir y uitwerk, moet ek vir julle die bewerkingswys om y uit te werk? Is julle okay met dit? Y is dan gelyk aan minus 3 op 4 en y is gelyk aan 2. Sies Claudia. Ja, maar ek het nie geweet waar het ek my fout gemaak het, maar ek het nie 'n fout gemaak, ek het verkeerd afgeskryf. In daai vergelyking waar jy y alleen gekry het. So jy gaan daai 2 net daarin vervang. OK. Want die 2 gaan maal met 1, dan is dit 2 en 9 gaan maal met 1 dan is dit 9 en 9 minus 2 gee vir 7. OK. Right, gaan ons 'n billetjie vir 'n voorbeeld 4 doen. Nou sal julle met kop hou want julle sien my kop hou nie. Ons gaan hom saam doen. Okay. Voorbeeld 4. Hy lyk net baie moeiliker, soos gou, maar hy is eintlik baie maklik. OK, die vraag sê, bepaal die koördinate van die snypunte van die volgende grafieke. Nou wat is die verskil tussen as hulle dit so vra en die ander voorbeelde wat ons gedoen het? Die ander voorbeelde, kan ek net gou vir julle wys, hulle was nie in standaard vorm nie. Jou x en y was so rond en bol. Sien julle dit? OK. Maar wanneer dit grafieke is, dan is hulle gelyk aan y. OK, want dis die standaard vorm van 'n grafiek. Nou net so vir interessantheid, daai is 'n hiperbool, want jou x is in jou noemer en daai is 'n reguit lyn. Nou onthou, nou het ek gou vir julle gewys, as mense 'n hiperbool het en jy het 'n reguit lyn wat hom sny, kan hy glad nie sny nie of hy kan 2 keer sny of hy kan 1 keer sny. Kyk, so dit kan gebeur. Maar dit is hoekom mense in hierdie in 2 antwoorde kan kry omdat hy 2 keer kan sny. Ek sê dit net nou al vir jou sodat wanneer ons daarby kom, is dit nie nuut nie. So dan gaan ons al hierdie goed net weer toepas maak. Ja. Dit help ons om te weet wat jy mee besig is, as om net randomly goed te doen en jy weet nie eintlik hoekom nie. Ons basis vir funksies is nie baie goed, maar ons het dit in lockdown gedoen. Die graad 11 sê ek gooi hulle in die diep kant met funksies. So brace yourself. Maar as jy klaar, as ek jou ingegooi het en jy kan swem, dan gaan jy reg wees. OK. As jy bang is vir swem, moet jy maar gaan. OK. Nou wat maak hierdie een nou eintlik baie makliker? Is die feit dat albei klaar gelyk is aan y. OK? So as Mia net stout is en Giselle is stout, dan kan ons mos sê hulle is dieselfde. Nee. Stem jy saam met dit? OK. En dis wat ons doen met hierdie. Hierdie een is y en hierdie een is y. So ons sê hulle is dieselfde. Hulle is gelyk aan mekaar. So ons gaan hom so skryf. Minus 4 op x plus 3 plus 9 is gelyk aan minus 3 op 2x plus 2. So wat ek doen is stel hulle gelyk aan mekaar. OK, en nou kom die moeilike deel. Nie moeilik nie, net kop hou. Ons het ons laasweek breuke gedoen. Duidelik, groot breeksomme. Nee, nie rasionaliseer nie asseblief nie. Jessie, wat het julle daai dag gedoen toe ons gerasionaliseer het? Ai. Opgelet, die een en enigste dag. Right. Toe ons breuke gedoen het ons die KGV noemer gekry. Onthou julle, die noemer wat dieselfde is. En toe maal ons alles met daai noemer sodat daar nie meer 'n noemer is nie. OK.
Nou, hier is 2 noemers hierso, sien julle. Daar by daai brekesomme was baie noemers ook. Hier is 'n x plus 3 en ons 'n 2. Right. So wat sê julle, wat is die KGV noemer? 2x plus 3. Dis wat hy is. Kyk. En nou, nadat ons die KGV noemer gekry het, het ons elke term met hom gaan maak. Ons kan nou kyk na die beperkings, maar dit is waar jy kan sê x plus 3 mag nie gelyk wees aan 0 nie, x mag nie gelyk wees aan minus 3 nie. Jy moet hom in gedagte hou, maar hy sal onwaarskynlik hier op 3 uitwerk. Want jy gaan ons net snypunte bereken. Jy gaan most probably in elk geval nie so ene kry nie, jy gaan een kry soos voorbeeld 2. Okay. Right, nou gaan ons elke liewe een maal met die noemer. So as ek nou daai een maal met die noemer, dan kanselleer hy daar uit, so dis basically net die 2 wat oorbly, maal met die 4. Okay. Daarso gaan ek hê die 9 maal met die 2 maal met die x plus 3, want hy het glad nie 'n noemer gehad nie. So hy moet met alles maal. By hierdie ene gaan die 2's uitkanselleer, so ek het minus 3x, hakkie x plus 3. Is julle nog by? En dan 2 moet ek weer maal met die hele ding, maal met 2 en maal met x plus 3. Dan lyk hy so. Dit doen. En dis hier waar jy baie maklike foutjie kan maak, so jy moet net kop hou. Right, wat is 2 maal minus 4? Minus 8. Hierheen wat jy daar doen is jy maal eers die 9 en die 2, hoor? So dan word dit 18, 18 maal x is 18x en 18 maal 3. Soos 18 maal 3, 48. Dankie aan my. Minus 3x kwadraat en dan onthou die minus 3 moet maal met die plus 3 ook. Dit word minus 9x. Maal daai twee eers is 4, 4 maal x is 4x en 4 maal 3 is 12. Nee. Wat bedoel jy oorvat by my asseblief? Ja. As jy 'n x kwadraat het, dan moet jy altyd alles een kant toe vat. Okay. Alraai. Is julle reg? So. Ek gaan daai aan hierdie kant toe vat, dan word dit 3x kwadraat. Ek het 'n 18x, daai minus 9 kom oor, so hy plus, dit word 27x, daai 4 kom oor en hy minus, so dis plus 23x. Almal by? OK, 54 minus 8 is 46 en dan kom daai 12 oor wat minus en dit gee vir jou 34. Gelyk aan 0. En nou moet ek vir jou sê ek sou waarskynlik nou hierdie formule gebruik het. OK. Gaan ons gou die formule gebruik om hom uit te werk. Anu, geef my die formule. Gedeeld deur 2. Ah, mooi. Goeie werk. Alright, en dan gaan ons invervang. Julle moet net, ek het nou in die ondersoeke wat ek nou al gemerk het, julle moenie daai minus weggooi nie, hoor? As jou B minus is, moenie, dan moet dit minus minus wees. Ek sê maar net. Dit was nou nie hier die geval nie. Sê gou vir my, jy weet wie's Bees? Nee. Het jy al gesien, Bees is 'n baie goeie rugby speler. Het jy al vir Bees in die strate gesien hardloop met sy taier? Okay, en waar op die rugbyveld sleep Bees se taier? Hy sleep mense as hulle ontdek van my hardloop. Hy sleep nie 'n taier nie. Hy raak sterk. So onthou, hierdie maak jou brein sterk. Dis soos om fiks te word.
Onthou jy in graad 8 toe was wiskunde vir jou moeilik? Onthou jy in graad 1 was wiskunde vir jou moeilik? Dis nie asof jou brein nou simmer is as toe nie. Jou brein is gestimuleer sodat jy nou graad whatever se werk kan doen en dink, "Ag, dit is maklik." Ek sal vir jou wys. Okay, en dan gaan ek jou die moeite spaar om dit op jou sakrekenaar te tik. En jy kry 2 antwoorde, -17 op 3. En jou tweede antwoord is gelyk aan -2. En dan gaan jy hom invervang in jou vergelykings. En dan is y gelyk aan 21 op 2 en y is gelyk aan 5. Right, soos ek sê, jy gaan nie so ene kry nie, hoor? Ek wil jou net wys, want miskien gaan jy, maar dit het nog nooit gebeur nie. Okay. Jou werk, huiswerk vir môre. Is bladsy 41, nommer 3. Okay, daar jou huiswerk, bladsy 41, nommer 3, A, D, E en H. Hey! Sjoes. En jy het 10 minute om minstens A en D gou klaar te maak. Want jy het 2 sommetjies vir huiswerk.